iets moeilijk doen. Een moeilijke onderwerp. Het is niet academisch moeilijk. Het is misschien meer emotioneel moeilijk. In een zin. En dit mag ook op een manier theologisch uitdagend ook wees vir jou. Maar ik denk het is goed dat ons daarover praat. En dit is, kom ek help myself nou om jou te help, sê, ons het gister begin deur te sê, die heel eerste karaktereigenskap van God, waarmee ons geconfronteerd wordt of wat aan ons openbaar wordt, waar sonder geen van die andere eigenschappen verstaan kan worden, nie, is die feit dat God heilig is. En uit sy heiligheid verstaan ons sy oordeel, en uit sy heiligheid verstaan ons sy genade. Maar als jy nie die verstaan dat God heilig is nie, dan gaan jy sukkel met die ander, jy sal sukkel. So dis die eerste ding. Ons het ook gesê gister, dat die eigenschap wat vir God die hoogst aangeskrewe eigenschap vir een mens is, by een mens, die een ding wat God op prijs stel bo enige iets anderste was, om aan hom gehoorzaam te wees. En ons sien dit gedemonstreer in die leven van Jezus. En Jezus, wat die absolute vreugde van God is, is ook die een persoon wat volmaak aan God gehoorzaam is. Nou David, ons weet van David, en ons het die liedjie gesing gister, oor hoekom was David een man van God. En Handelinge 13 sê, want hy was bereid om alles te doen wat God sê. Maar binnen perspectief en context gezien, weet ons van Davidse flaws en Davidse vlees en al die ou goedjies van David. Maar wanneer ons naar Jezus kyk, dan sien ons iemand wat 100% volmaak nooit in die vlees of aan die vlees oorgegee is in enige oomblik in sy leven om aan God gehoorzaam te wees. En daarom is Jezus die absolute man na Gods hart. Jezus is die perfecte man na Gods hart. Jezus. En dit is so belangrike saak. En die ding, en ek was nou klaar daaroor gepraat in die vorige sessie, toe ek nou bietjie gepraat het oor die steen van aanstoot, die ding met hierdie Jezus wat die vreugde van God is, wat die absolute man na God se hart is, deur al die eeuwe heen, sonder een begin, sonder een einde, die rede vir die skepping, die rede hoekom God die mens gemaakt het, was oor Jezus. En nou kyk jy na hierdie man, Jezus, en jy let een paar belangrike goed op, klaar gesê oor die manier hoe God teenoor hom reageer. Is geweldig om te verstaan wie hy is. Excuus dat ek my net gauw pin daar insit, ek wil net sê, ek wil nou iets sê oor hoe ons teenoor hom reageer, maar net ietsie anderste. Die grootste krisisvraag wat bestaan, grootste krisisvraag, en dat is baie krisisvraag, maar wat my betref, grootste krisisvraag is die een, is Jezus wie hy gesê het hy is? Dit is die grootste krisisvraag. Hoekom een krisisvraag? Want as die antwoord nee is, val alles plat, wat jy is lief en dierbaar beskou. Maar as die antwoord ja is, is die hele wereld en sluit in ek en jy in een krisis. Is Jezus waarlik wie hy gesê het is? Regtig? En jy sê ja, is dit een krisis? Want dan bring dit my by een plek uit waar ek hoor, daar is een God en dis nie ek nie. Daar is een Here en dis nie Rikert nie. Dis die Here. En die implikaties daarvan is astronomies. Maar wat interessant is van Jezus, wat die vreugde van God is, is dat hy ook bekend staan as die skandalon, of die skande, of die steen van aanstoot. En dat hy een struikelblok is vir die Jode, en een onsinnigheid vir die Grieke, skryf Paulus oor hom. En dis een geweldige ding, en daar is een saak onder ons wat hier so sit, waarvoor ons allergies is, tot in die kern van ons wese, en dit is verskande. Die Engels praat van shame.
En allemaal van ons wat hier sit, het dit al beleef. Jy, dat as daar een ding is wat jou van een great guy kan omskakel na of absoluut useless of absoluut agressief, is het shame. En niemand moet net een grapje maken wat jou ere krenk op je rechte oomblik voor die rechte mensen en shame oor jou bring. En jij kan vir jare een wrok doen aan een man koester. Vir dekades lang. Een oomblik en vir dekades loop je met die wond van shame. En wat jij bereid is om te sê en te doen wanneer iemand oor jou shame bring. Wat Jezus so'n krisis maak, is dat als jij hom zou erken als die lewe, en als jij hom zou erken als die vreugde en genade van God, en dat al die genade wat jij zo dringend nodig het in jouw leven is op die Seun, dat als je zou erken dat het waar is, en jij zou dit waag om te buig voor hom, gaan hij ook iets oor jouw leven brengen waarvoor jij die bangste is. En dis shame. En dis die koste. Weet jy dit? En dat jy in hierdie wereld waarskei Jesus vir sy disciples, sal jylle verdrukking hê. Hulle sal jylle uit die sinagoges uitban. Weet jy wat se shame is dit? Weet jy wat is die sosiale implikaties? Niet dit verstaan. Was jy al ooit in so'n situasie? Was jy al ooit so dat die samenleving waarin jy opereer en bezigheid doen en jou geld moet genereer, hulle rug draai op jou en van jou niksel weet nie en jou afsny en nie net jy nie, maar jou vrou en jou kinders en jou huispaiement en jou karpaiement en alles lei daaronder oor die shame van Christus. Was jy al daar? Wel, hier is die waarheid. Dit is die koste. Want daar is iets oor die geliefde van God. En dit is dat die wereld om haat. Met de passie. En as jy vandag hier so sit, en jy is een pleaser, en jy begeer met alles wat jy het, die erkenning van die mense om jou, gaan Jezus vir jou een harde been wees om te kou. Want Jezus gaan gewaarborg jou in die positie bring, waar jy moet kies, tussen die erkenning van God, en die erkenning van mense. En as ek en jy eerlijk is met mekaar, is ons default setting, dat die erkenning van mense is konkreet en die erkenning van God is abstract. Soos heerlik moet wees. So as iemand praat oor die erkenning van God, dan is dit vir jou een abstracte ding. Dit is nie konkreet nie. Dit is nie, dit is, dit is, maar die erkenning van mense, dit is vir jou konkreet en dit het substans en dit is vir jou belangrik en daarom denk jy nie twee keer as jy moet kies tussen die erkenning van God en die erkenning van mense nie. Denk nie twee keer nie, gaan dadelijk verduien. Dit is jou default setting. En daar lê 'n krisis daar en dis hoekom Jesus bekend staan as die steen van aanstoot. Want hy is 'n aanstoot vir alles wat die vlees teenwoordig. En jy moet het net weet, dis nie vir die net, vir die wereld wat Jesus 'n aanstoot is nie. Hy kan makkelijk, net so makkelijk, op die 5 cent se draai in die kerk 'n aanstoot wees. En Jesus is vandag in die kerk 'n aanstoot. Yes. Sal julle my glo as ek vir julle sê? Julle kan het maar gaan Google is op YouTube. Julle my glo dat predikante op kansel staan vandag en sê dat Jesus is nie wie hy gesê het hy is nie. En bly nog steeds predikante
en sien hulle self nog steeds as geestelike leiers. Waar? Hulle is geestelike leiers uit die hel gebore. Is wat hulle is. Maar hier is die moeilike saak. Daar was alles net die gewoon van die evangelie. Maar hier is die moeilike saak. As julle gou-gou vir my wil kyk, saam met my, dit net wil check, kyk gou-gou na Handelinge 2. Nou, as iemand sê Handelinge 2, dan denk jy, ja, Handelinge 2, want dat, dis mos die hoofstuk wat bekend is vir die uitstorting van die Heilige Gees. En die tonge van vier wat op die disciples was, en toet hulle mos in allerhande tale begin preek, die mense, die gelowiges. En in die taal van die mense wat die tempel besoek, hulle bedien, het was geweldig, en die evangelie bedien. En die Mekka van haat teen Christus, Jerusalem, staan hier die mense met groot vrymoedigheid in hulle getuig. En die preek van Petrus word opgeteken. Nou, dit is een tamelike lang skrif, so as julle nou sal verskoon dat ek nou nie alles deeglik gaan lees nie, want ek wil ook dieselfde doen met Stefanus' preek. Nou julle sal ons gaan nou sê waar dit staan. Stefanus, onthou julle, staan bekend in Handelinge as die eerste martelaar in die kerk. Ja, hy het hom voor die Sanhedrin gedaag, so ons gaan nou twee tonele sien. Die een toneel is Petrus wat in Jerusalem staan by die tempel, nee, met die haters van Christus wat daar is, en hulle word gedoop met die Heilige Gees, en met groot vrymoedigheid, wat altyd die absolute kenmerk van doping van die Heilige Gees is. Weet nie of julle het weet nie, staan ook in Handelinge 4. Die absolute kenmerk van doping in die Heilige Gees is 'n bonatuurlike vrymoedigheid om te getuig van die steen van aanstoot. Altyd. Interessant. Staan Handelinge 4 baie sterk. Maar hier is die een toneel, so Petrus spreek die evangelie. So wat julle nou gaan hoor, is julle gaan hoor die evangelie, onverdun, onaangetast deur eeuwse ontwikkeling en modernismes, en postmodernismes, en postpostmodernismes, en noem het nou maar op, jy gaan hom nou hoor net so, hoorra, uit die mond van Petrus. Ja, dan gaan ons ook kyk na die evangelie, soos verduidelik deur Stefanus, dat Stefanus staan voor die Joodse raad, hulle het om een klippe dood gegooi, nou weet nie of julle verstaan hoe werk een steniging nie, een steniging, hulle vat die man, hulle gooi hom op die grond, en dan het hulle groot rotsblokke, wat hulle op hom neergooi. Nou, die idee is natuurlijk om hom op sy kop te gooi, en as hy nie dadelijk dood is nie, is hy bewusteloos, en dan nog op om te gooi en skedelbreek te veroorsaak tot hy dood is, maar die gooi van sulke blokke het gewoonlik, vooral as hy ou keer, dan werk het eers op gebreekte arms, gebreekte ribbebene, gebreekte skouerbene, jy weet sleutelbene, en sovoorts, en hopelik 'n gou dood, maar vir baie was het nie 'n gou dood nie, maar 'n geweldige, gewelddadige dood. En dit was die uiteinde van Stefanus, maar voordat hulle hom so doodgooi met klippe, preek hy vir hulle. Die groot vraag is, wat preek hulle? Het jy al gehoor, wat het hulle gepreek? Nou volg net gou-gou saam met my. Handelinge 2, vers 14 begin dit, so nou, ek gaan nou maar, ek het nie vooraf die versies nou gereserveer nie, so ek gaan nou maar self so gely lees met jou. Vers 14 sê, maar Petrus het opgestaan met die 11 en sy stem verhef en hulle toegespreek, Joodse manne en allemaal wat in Jerusalem woon, dit moet julle weet en luister na my woorde. So daar het jy dit, Petrus, ja, Petrus is not mucking about. En dan sê hy, dan begin hy nou verduidelik dat die mense nie dronk is nie, dat het soos die profeet Joel is in vers 16, vers 17, haal hy nou uit Joel uit aan, dat God sy gees gaan uitstort, en so aan, en jy gaan nou aan, vers 18, 19, 20, vers 21 sê, en elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word, is, en na vers 22, Israeliete, luister na hierdie woorde, uitroepteken, en dan begin hy.
Hy sê, Jesus die Nazarener, een man deur God vir julle aangewys met kragte en wonders en tekens, wat God deur hom onder julle gedoen het, soos julle ook self weet. Hom wat deur die bepaalde raad en voorkennis van God oorgelewer is, het julle deur die hande van goddelose manne geneem en gekruisig en omgebring. Hom het God opgewek, nadat hy die smarte van die dood ontbind het, omdat het onmoontlik was dat hy daardeur vasgehou is geword. En dan sê hy, wat David sê, ons gaan aan daarmee, vers 26, 27, 28, 29 gaan hy aan, 30 gaan hy aan daarmee, 31 hou hy aan daarmee, en dan vers 32, hierdie Jesus het God opgewek, waarvan ons allemaal getuies is, nadat hy dan deur die rechterhand van God verhoog is, en van die Vader die belofte van die Heilige Gees ontvang het, het hy dit uitgestort wat julle nou sien en hoor, want David het nie in die hemel opgevaar nie, maar hy self sê, die Here het gespreek tot my, sit aan my rechterhand, totdat ek die vijande maak een voetbank van die voete. Laat dan die hele huis van Israel sekerlik weet, dat God hom Here en Christus gemaakt het, hierdie Jesus wat julle gekruisig het. Nou, die effek van die boodskap was, vers 37, toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref, en het vir Petrus en die andere apostels gesê, wat moet ons doen, broers? En Petrus sê, bekeer julle, en laat julle gedoop word. Kom ek vertel julle net iets vreemd, voordat ons na Stefanus gaan kyk. Daar is een paar goed vreemd in hierdie tekst wat jy so pas gehoor het. 1. Toe hulle vir Petrus vra wat moet hulle doen, het Petrus nie gesê, daar is niks wat jy kan doen nie. Nummer 1. Dis nie die eerste belangrike ding nie, maar ek noem dit as punt nummer 1. Hy het nie gesê, nee wat, dis niks wat jy kan doen nie, dis alles net genade en dis alles net van die Here af. Ja, natuurlijk is het genade, natuurlijk is het God, maar dit is nie sy antwoord nie. Maar is baie mense sy antwoord vandag. Hoekom so? Petrus sê vir hulle baie duidelik, om onwonde, sonder enige shadow of a doubt, om die woorde aan te haal, bekeer julle. Nou, wat was dit, wat die mense so geroer het, dat hulle vra, wat moet ons doen om gered te word? Wat moet ons doen? En hier kom die groot saak. En as jy nou dink, dit was maar net oor die styl van Lukas se skrywe, gaan ek vir jou nou wys, dit is ver meer as net sy styl. Dit is werkelijk die inhoud. Het jy opgelet, dat Petrus nie met die mense gepraat het, oor die liefde van God nie? Het jy dit gesien daar? Het jy gesien? Hy het nie een keer gepraat oor die vaderskap van God, of die liefde van God nie? Het julle gesien? Ek gaan julle nou wys, Stefanus doen precies die selfde. Nie een keer nie. Het julle geweet dat in die Nuwe Testament word dan nie met mense gepraat oor die liefde of die vaderskap van God, tensy hulle voor Jesus gebuig het nie. Weet julle dit? Ek gaan het vir jou wys. Die interessante ding is dat Petrus met hulle getuig en praat oor eindelijk praat Petrus met hulle oor twee goed. 1, oor die identiteit van Jesus. En dat Jesus die geliefde van God is. En dat julle, sê Petrus op twee geleentere, hom vermoor het. Die implikatie daarmee is dat die oordeel van God op julle rus. Dit is die implikatie. En die manne hoor dit. En is diep getref in hulle harte. En vra wat moet ons doen? Want ons weet, dis verby met ons. Hoekom verby? Hoe kan die verkondiging van die evangelie vir jou die idee gee dat het met jou verby is? Het jy geweet dat die ware verkondiging van die evangelie bring precies daar die boodskap na jou toe thuis? Dat sonder Jesus is het verby met jou. Het jy gedink God wil jou enig iets anders vertel? Weet jy wat doen die heiligheid van God op die lewe van een mens? Het jy al gesien wat gebeur, wanneer iemand nie teenwoordigheid van God sy heiligheid kom? Het jy al gesien wat gebeur? Die eerste ding wat gebeur is, hy sê, wee my, ek is onrein van lippe. Dat is die absolute oortuiging in my hart, dat ek in God van mekaar verwyder is. Het jy geweet dat Jesus die absolute openbaring van God sy heiligheid is? Weet jy dat dit is wie Jesus is? En weet jy wat, wanneer Jesus homself openbaar, weet jy wat gebeur in die harte van mense? Hulle kom absoluut onder die oortuiging dat hulle verlore is.
En weet je wat doen mensen wat weet dat hulle is verloren? Kom, ik vertel jullie iets. Hier is Betty's Bay, net een beetje anders Vermont. Dat is waar ik nou blij. In 1991 duik ik perlemoen in Vermont. Want ik met de klomp perlemoen nodig, want ik wil iets anders te doen. En als een vrouw wat sê, sy sal het bij mij koop. En ik zeg maar, ik zal het voorzien. Ik was een van die eerste stroopers. En die dag land ik in die moeilijkheid. Ik heb een duikzak vol perlemoen. En ik heb mijn gewichtbelt aan. En die zee is erof. En die zee tel mij op. En hij ligt mij zo hoog op. En die water trekt terug van die rotsbank. En ik zie hij gaan mij gooien. Wappa. En die volgende oomblik, zonder dat ik mezelf kan keer of dat het bereken is in mijn kop, schreeuw ik uit: help! Help! Dat is niet van help 1, 2, 3. Help! We staan als niet. Dit is, kri, dit is niet afgerond nie, dit is niet met prachtige woorden, verskaf van mij enige iemand, als daar iemand hier is in die afzienbare afstand, verskaf van mij hulp en dien jy dit, ek bedoel, as jy sulke tjol nie, as jy sulke woorde nie, as jy rouwkreet uit die siel van een mens wat weet, het is nou voorbij. En hy scherpe rotsen staan en hij mossels en alles en ik weet, hij gaat van mij slaan hier, hij golf, gaan mij gooien en ik skree uit mijn hart uit. Als iemand weet dat hij verloren is, moet je zien hoe hij reageert voor God. Jij moet dit zien. Maar nee, sê ons. Nee. Ons het een beter evangelie. Rechtig. Je bedoelt beter als God. En misschien is dit ook om het gaan met die wereld soos waar het gaan. Petrus spreek, hy sê vir hulle, God, sy guns, was op sy seun. Hy het om gestuur, julle het om vermoor. Maar God het om opgewek en aan om eer gegee, die een wat julle vermoor het. Dis wat jy nou net gelees het. En die ouens staan diep aangegryp in hulle harte, deur die Heilige Gees. En vraag, wat moet ons doen? En Petrus sê, bekeer julle en laat julle gedoop word en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Niks oor die liefde van God. Want is nog nie hulle deel om te hoor nie. Maar kom, ek lees julle iets verder. Handelinge, hoofstuk 6, hoofstuk 6. Hoofstuk 6 vers 8 praat van Stefanus volgens geloof en kracht het groot wonders en tekens onder die volk gedoen. En hoofstuk 7 vers 1 sê, toe sê die hoëpriester is hierdie dinge dan so, hy word voor die raad gebring, vers 12 van hoofstuk 6, ek moet dit net gehoof lees, en hulle die volk en die ouderlinge en die skrifgeleerdes in beweging gebring en op hom afgekom en hom gegryp en voor die raad gebring. Nou, hulle bring toe die aantuiging teen hom. En die hoëpriester in hoofstuk 7 vers 1 vraag, is hierdie dinge dan so? Stefanus trek los in vers 2. En hy begin en sê, broeders en vaders, luister. Klink amper soos Caesar wat sê, friends, Romans and countrymen, lend me your ears. So, Stefanus nou nie so nie, maar hy sê dit net. Vaders en broers, luister. Die God van die heerlijkheid het verskyn in ons vader Abraham. En daar begin hy. Nou vertel hy, ek gaan nou deur, dis vers 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En hy vertel oor die konflikte in Israel en hoe hulle moet God gebots het oor tyd. En hy hou nou aan daarmee. En hy is nou vers, skies, waar is ek nou, dat jy net kan sien, vers 22 praat hy oor Moses en oor Farao en Egypteland en dies meer. Nou gaan hy aan. En vers 35 is hy nog steeds bezig om te praat oor Moses en hy vers 38 oor Sinai en die engel en die wet en hy vat hulle deur hierdie hele ding. Vers 43 praat hy van die tent van Moloch
en die afgoede en die beelde wat jullie gemaakt het om hulle te aanbid, ek sal jullie ander kant Babylon wegvoeren. En hy vertel hulle, hy sê, en so het God gehandel en toe het jylle dit gedoen en toe die oordeel van God oor jylle gekom. Dis nou Stefanus teenoor die ouderlinge van Israel. So, en nou hou hy aan hiermee en dan kom hy op die einde, wat ek gauw vir jou wil lees, in vers 50. As jy nou wil hoor, hoe het Stefanus tot sy glorierijke einde gekom? Hoor hier, het my hand nie al hierdie dinge gemaakt, vers 51, jylle hardnekkiges en onbesnedenis van hart en oore, jylle weerstaan altyd die Heilige Gees, net soos jylle vaders, so ook jylle, wat er een van die profete het jylle vaders nie vervolg nie, ja, hulle die gedood wat vooraf die komst verkondig het van die rechtvaardige, van wie jylle nou verraaiers en moordenaars geword het, jylle wat die wet dier die beskikking van engele ontvang het, en toch nie onderhou nie, en toe hulle dit hoor, was hulle woedend in hulle harte, en het teen hom op die tanden geknars, maar hy was vol van die Heilige Gees en het die oë na die hemel gehou en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat staan aan die regterkant van God en hy het gesê, kyk, ek sien die hemel geopen en die seun van die mens aan die regterkant van God staan, maar hulle het met 'n groot stem geskree en hulle ore toegestop en soos een man op hom af aangestorm en hulle het hom buitekant die stad uitgesmyt en hom doodgegooi met klippe en die getuies het hulle klere neergelê by die voete van 'n jong man met die naam van Saulus, wat later die meeste van die Nieuwe Testament sou skrywe. Wat 'n preek, en ek en jy staan in Stefanus se preek, en ons sê vir hom, ek sou jou ook doodgegooi het met klippe. Is jy van jou sinne beroof? Verstaan jy nie die genade van God nie? Hoekom, Stefanus, spreek jy nie die liefde van God teenoor hierdie mense? Weet jy wat die antwoord? Hoekom preek Stefanus nie die liefde nie? Want in soverre as wat hulle die seun weerstaan, is daar nie liefde nie. Het jy dit geweet? Het jy dit geweet, het staan in jou gunsteling hoofstuk in die Bybel. Gunsteling hoofstuk is Johannes 3. Mees bekende vers in Johannes 3 is wat? In vers 16 sê wat? In vers 15 sê wat? En dis ons probleem. Weet julle wat is die laaste vers in die hoofstuk? Kyk gauw in jou Bybel. Kyk gauw. Johannes 3 vers 36. 20 versies later. Die opsomming van die hele hoofstuk, skryf Johannes hier die epiese woorde. En epies, want hy sê, kom ons lees het in twee vertalings. Wie het 'n gewone vertaling? 83 lees hom daar, kom ons hoor. Wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien, maar die straf van God bly op hom. Die straf van God bly op hom. Johannes sê, die straf van God het nog nooit van die mens gewyk nie, selfs na die kruisiging. Want hy wat in die Seun glo, hy het die lewe. Maar hy wie die Seun ongehoorsaam is, en daar gebruik Johannes die twee woorde weer, hy gebruik geloof en gehoorsaamheid interchangeable, want is precies dieselfde. Hy sê, maar hy wat in die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die oordeel van God bly op hom. Bly op hom. Wie het een ander vertaling? Het het net hoor, ander een. Daar was 83, wie het iets anders? 53 gaan min of meer die selle sê, nee? Wie het een Engelse vertaling? Daar achter is een ware Christen. Toe ek jong was, het ons dit geglo. As jy Engels lees, dan is jy... Kan jy dit glo? My opa draai in sy graf om. Hy glo die Engels is die antichrist gewees, en ek het gehou van Engels by. Maar lees jy gegooi, asjeblief? Ja, ja? God and
is over him continually. The wrath of God hangs over him continuously. Dis presies wat Petrus en Stefanus preek vir die mense. Wat het gebeur met die evangelie sedertdien? Wat het gebeur? Weet jy wat sê iemand vir my nou die dag? Hulle sê vir my, mense vandag stel nie belang om te hoor van hulle sonde nie. Hulle stel net belang om te hoor, maar hoe lief is God vir hulle? Want die mense is so pap geslaan. Wel, hier is my reaksie. Denk jy regtig die mense is nou pap geslaan? Ek denk hulle is pap geslaan van Genesis 3 af. Dit het nog nooit opgehou nie. Elke keer wanneer een stad of mense hulle bekeer het, denk aan Nineveh. Weet jy wat het hulle gehoor? Hulle het gehoor dat daar een heilige God is, wat hulle gaan oordeel as hulle nie bekeer nie. En Nineveh skeer sy klere, die hele stad, en kom tot bekering, en beleef die genade van God. Hoekom preek ek en jy jou onderste boeie evangelie? Hoekom is ons so bang om die steen van aanstoot uit te lig voor mense, en te sê, jy gaan jou of laat bou op hom, of jy gaan jou stamp teen hom. Die keuse is joune. Nee, sê ons, ons skrik nie mense in die hemel in nie, want ons, het gaan met verhouding daarin. Nee, ek het dit al baie gepreek. En hoekom wil jy nie iemand in die hemel in skrik nie? Wat is verkeerd daarmee? Weet jy hoe die ewigheid sonder God is? En daar is vir jou sagte orrel musiek wat speel as jy aan dit dink. Weet jy hoe nodig het 'n mens om te ontdek dat hy verlore is? En dat hy sonder God die wraak van God op hom het. Weet jy hoe belangrik is dit? Weet jy hoekom is dit belangrik? Want dan roep ek uit na die enigste een wat my kan red, die regter. Dan roep ek uit, sonder enige flaf, en sonder enige borduursels en broiderie, en ek roep uit, help, help. En Jerome sê nou vir my, onthou julle die twee wat gebid, Jesus sê, en die fariseer bid, en die sondaar bid, en die fariseer sê, dankie dat ek nie een heiden of een vrou is nie. Halleluja. En die sondaar bid, ach, Here, wees my arme, sondaar. Genadig, en die genade van God stort op hom uit. Jy het nie gehoor dat God hom korrigeer en sê, nou, stop het met hierdie sonde praatjies. Wat se twak is dit? Waar kom ons daan? En so kom ons lyk soos ons lyk. Ons dink dat ons idee van liefde en genade maak glad nie sin met die heilige nie. En ons idee van God is net, is fijn, alles is net fijn. Jesus het 'n groot wolk ombers kom bring, waarmee hy alles bedek, en jy kan nou maar fornikate soos wat jy wil, maar is alles onder die wolk ombers. God sien het nie raak nie. Pas op. Jy is met verkeerde goed besig. En die interessante ding is, wanneer iemand onder die leiding van die Heilige Gees preek soos Stefanus, wel Stefanus, sy saak het nou nie gaaf geëindig nie. Maar het jylle gesien wie daar gestaan? Sy man met die naam van Saulus. En onthou jylle, toe Saulus op pad Damascus toe is, toe keer Jesus om voor, en toe val hy op die grond, en hy sê, wie is jy, Here? En Jesus sê, ek is Jesus wat jy vervolg, dit is moeilik vir jou, Saulus, om teen die prikkels te skop. Wat se prikkels? En kom ek vir jou vertel, jy sal nie glo wat sy prikkels het ontstaan in Paulus se lewe toe hy daar staan en goedkeer dat hulle Stefanus vermoor en weet dat wat Stefanus preek is die waarheid. En daar gebeur goed, Saulus hou aan om te vervolg en hy kry briewe van die hoofpriester en hy hou aan met groot ywer vervolg hy, maar hier binne in hom is dit 'n heeltemal 'n ander saak. Dit is 'n geweldige stuk wrijving wat in Paulus se hart aan die gang gesit is deur die Heilige Gees. En Paulus weet, hy is verlore. Hy weet dit. Wat moet ek doen, Here? Wat moet ek doen?
En daar is die belangrike ding, hier is die interessante ding. Ek kan nie vir julle sê, dit was vir my die ontdekking van my lewe, om in beradingssessies te sit, as ek weer mag terugverwys daarna. Om in beradingssessies te sit. Wacht, excuse, ek kom vertel jy dit snaaks. Ek is nou die dag by mense, hulle sê, ek en Pippa moet vir hulle kom kuier, en ons kom maar in, en hulle het 'n Alsatian hond, so. Nee, en, maar dit is 'n woelige brak, yesterday, is eintlik 'n nuisance, en maar hulle sê, die hond is vreselijk, hy dink hy is die alfa op die werf, en, maar hulle het gister een dog whisperer gehad, een Duitse tannie, maar ek kon toe nou sommer hoor, sy is nou rechtig die stereotype Duitse tannie, dog whisperer, en hy sê op die stadium, toe sê sy vir die hond, stand aside, en die man van die huis dog, sy praat met hom, en hy sê, oké, okay, sê hy, en toe kom hy achter en hy sê, het met die hond gepraat, en hy sê, maar soveel van autoriteit het jy nog nie gesien, jy weet, en sy het haar jackboots aan, en sê, jy weet, maar sy het vir die hond gealfa uit sy erf uit, en so aan, en nou vertel hulle die story, en nou is die hond daar, nou het hulle haar opgeneem, nou praat hulle, so sy praat, maar nou lach hulle vir mekaar, want hulle praat nou met die selle accent ook as sy. Very German, you know, so. Nou sê hy so, hy sê vir my, hy sê, I want to tell you something. Hy sê, do you know that you are the dog whisperer of couples therapy? Want hulle was by ons die vorige keer, vorige week. En die vorige week, wat toe gebeur is, ek sit met hulle en luister na hulle onstuimige huwelik en ek vraag vir die man, ek sê so, wat dink jy is die fout by jou? Nee? En hy sê, I'm selfish, and I'm competitive, and I'm probably immature. Ek gaan, are you playing with me? I mean, are you kidding? I mean, is this serious? I say, yes, it's absolutely serious. Ek sê, well, let me tell you, it's the first time in 20, how many years, almost 30 years, that somebody sits here and confesses bluntly the corruption of their own heart. Ek vraag vir die vrou, what's the problem with you? Sy sê, nee, dit en dat. Ek sê, so you said you're disciples of Christ. Hulle sê, ja, want ek vraag dit altyd. Ek sê, so what does Jesus say about this? En hulle kan my nie antwoord nie. En ek sê, so I have to question your testimony. You said you are students of Christ, yet you do not know what your master says in this critical area of your life, so much so that you sit here in my living room and you testify that you're students of Christ, but you haven't sought the face and authority and word of Christ concerning the stuff that you confess so readily. You need to pay attention to this. Een week later, ek sê vir Pippa, ons sal hierdie mense nooit weer sien nie. Nee, want dit is hopeloos te erg. Mens kan nie so met mense praat nie. Hulle nooi ons na hulle huis toe. En dis waar hy sit en hy sê, I want to tell you something. You are the dog whisperer of couples therapy. Hy sê, it is something I've never expected. But it was every single word true. En ek sit daar en ek besef, vir jare het ek mense probeer koppel aan myself, want het geef vir my een sin van waarde. As ek die groot Induna kan wees, en die slim ou, en ek het hulle gehelp met hulle huwelik, maar die dag is oor en verby prys, die Heer, ek wil het nooit weer in my leven heen nie. Die enigste ding waarin ek hierdie mense wil koppel, is aan wie God is. Dis al, want as daar iemand is wat verlossing in julle huwelik kan bring, dan is het hy, maar dan een voorwaarde, julle moet voor hom buig, vir wie hy sê. En vergeet al die ander flaf en nonsens en snijdeer tot op die been en staan voor God en sê, wees my arme sondaar genadig, want dis wat jy nodig het om te sê. Jy het nodig om dit te sê, want begeer jy die genade en liefde en heerlijkheid en kracht en herstel en restauratie van God wel, dan stap die pad wat God aanwys. Moet nie een ander pad probeer stap en dink jy gaan by die selfde bestemming uitkom nie. Wow, en julle sal nie glo nie, ek weet, dit klink verskriklik vel, en wanneer ek met mense hierdie goed praat, probeer ek regtig op my sagste oorkom. Ek probeer nie so vel en kras wees, as wat ek nou voor julle is nie. Want het is ek harde woorde, en het slaan mense so diepgaande,
Maar ek wil met hulle praat oor die liefde van God. Ek wil met hulle praat oor die vaderhart van God. Maar ek kan nie met hulle praat oor die liefde of die vaderhart van God voordat hulle hulle knie nie buig nie. En as dit nie gebeur nie, is daar geen liefde en is daar geen vaderhart nie. Ek weet nie of julle dit weet nie. Maar die rede hoekom Johannes 3 vers 16 geskryf was, was om te sê in vers 14 en 15, dat net soos wat God giftige slange onder Israel gestuur het, en het nie uit hulle midde uit weggeneem het nie, maar een koperslang in hulle midde opgehef het, terwyl die slang hulle pik en hulle besig is om dood te gaan, sê God, maar kyk vir die koperslang, en hulle sal van die slange gered word, maar het nie weggeneem het nie. Net so het God die wêreld lief gehad, deur, terwyl sy oordeel op hulle rus, vir hulle Jesus te gee, sodat hulle 'n weg uit het. Sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die wat nie glo nie sal. Die wat nie glo nie sal, want die wraak van God bly op hulle. Petrus spreek dit in Jerusalem. Stefanus spreek dit. En in elke liewe preek en handelinge, en julle kan hulle genaslaan, ek het vir jou twee gewys. Daar's nog In elke liewe ene is die modus operandi presies dieselfde. Die mense word gekonfronteer met die identiteit van Christus en die feit dat hulle sy gesag weerstaan. En dat as gevolg daarvan die wraak van God op hulle rus, maar daar is 'n pad uit. En dan vra die mense, wat moet ons doen? En dan sê Petrus, bekeer julle en laat julle gedoop word. En dan praat hy met hulle oor Jesus. En dan die wat buig en hulle lewens neerlê, met hulle praat die disippels en die apostels die innige woorde van genade en van liefde wat jy slegs dan kan hoor. En dan sê Johannes, my kinders, ek skryf van julle, my kinders en jong manne en vaders, En Paulus sê, ek bid dat julle die liefde van God sal ken, wat alle kennis oortref, die breedte, die lengte, die hoogte, die diepte, en dat julle dit sal ken nie net in julle koppe nie, maar in ervaring. En dis die enigste mense wat dit kan hoor. Ek en jy preek dit vir die wêreld. Want dis die aanvaarbare woord om te preek. Vertel vir hulle dat God is vir almal lief en dat hy het almal akkommodeer en almal is deel van hom en almal is sy kinders is net eenvoudig nie waar nie. Dis 'n leun, dis nie deel van die evangelie nie. Dit weerspreek Christus, dit sny Jesus uit en dit kanselleer die identiteit van die geliefde van God. En ek kan my daarmee nie vereenselwig nie. Want weet jy wat? So voortvarend is wat ek nou voorkom. Binne 'n paar dae of weke, nie lank van nou af nie, al vat dit 50 jaar is dit 'n druppel in 'n emmer, nie lank van nou af nie, dan blaas ek my laaste asem uit. Dan is al my kennis en wysheid en voortvarendheid en verhoudinge en accolades en medailles, is absoluut nie eens werd die papier waarop gedruk is nie. En dan wat dan? Dan staan ek voor die Heilige, van wie die engele sê, Heilig, Heilig, Heilig is die Heere God, die aarde is vol van sy heerlikheid, en hulle roep dit so hard uit dat die tempel se deurposte bewe, en dat wanneer hulle dit doen, dan val die mense in die teenwoordigheid van God se troon op hulle aangesigte, en aanbid hom, en dan staan ek, Rikert, voor hom, om rekenskap te gee vir my lewe. En God is nie Afrikaans nie, hy is nie NG nie. Hy is nie 'n kleerling, of 'n swarte, of 'n Amerikaner, of 'n broederbonder, of 'n Engelsman. Hy gee nie om wat 'n kerkje is nie, hy gee nie om wat 'n kultuurje is nie. Hy is verhewe bo almal, hy is God van die hemel en aarde, sonder 'n begin en sonder 'n einde. En dan staan ek met my ou lewetjie voor hom om rekenskap te gee. Die enigste ding wat God by my wil hoor, in ten terme van rekenskap en hoe hy dit gaan presenteer, weet nigter, ek weet nie, maar die enigste ding is net dit, Rikert, wat het jy met my seun gemaak? Dis al. Wat het jy my seun gemaak? Ek kan nie enige ander woord preek nie, ek kan nie enige ander evangelie voorlê nie, daar is niks verder om te sê nie, en so hard as wat het klink, net so hard as wat het klink, so innig is dit. En waag om dit te omhels,
En jy kan nie glo wat doen God in huwelike nie. Jy kan nie glo wat doen God in verhoudings nie. Jy kan nie glo wat doen God met die seerkry van jare en jare se liefdeloosheid en sonde en boosheid in mense se lewens nie. Jy kan het nie glo nie. Dat die God wat uit niks uit die heelal geskaap het, maak in die lewe van iemand soos ek en jy. Bring hy waarheid en genade wat ek op geen ander manier kan kry nie. Omdat ek my knieë buig voor hom op die troon sien. En verstaan dat ek verlore is sonder hom. En dat daar is nie sprake van liefde of innigheid of genade in soverre as wat ek in my rebellie teen die lewende God loop. Maar selfs al lei die mense my in die Kolosseum waar die leeuws vir my wag. Die oomblik wanneer ek gebuig het voor Christus is die ewige guns van God op my lewe. Verstaan jy wat dit beteken? En ek dink, dit is die evangelie. Wat, hoekom wil jy iets anders te hoor? Hoekom wil ons met iets anders bezig wees? Dis die evangelie. Die Vader sê, as twee goed wat jy moet weet, ken die Seun en doen wat hy sê. En daarin lê alles wat God het om te gee. Dis al, hou jylle bezig daarmee. En ek weet, dis so belangrik, want dis die laaste ding, waarmee ek my bezig hou vir jare. Vir jare. En dan besef ek net, Here Jesus, ek het so nodig dat U my verlos. Ek het dit so nodig, Here. Die grootste belediging waarmee iemand my eendag beledig het, die ergste was, het was nie net 'n belediging nie, het was waar. Dis die ergste. En dit is uit vir my gesê, Rikard, jy dink jy is 'n professor, maar jy is nog nie eers 'n graad 1 nie. Jeeg, dit het my beledig. En ek kon niks terugsê nie, want het was waar. En as hierdie een plek om te sê, Here, ek wil nêrens wees nie. Ek wil niks wees nie. Ek wil niemand wees nie. Ek wil niks beïndruk nie. Daai ou sing die liedjie Casting Crowns. Make a name for yourself, sing it. But the only thing that I have is that I will remember Jesus. He's the only name to remember. En as iemand wat verstaan dat die waarde van my lewe lê nie in die veredeliking van myself nie, maar in die neerlê van myself vir hom wat op die troon sit, daar lê die ontdekking. Hoekom wil jy iets anders te preek? Hoekom wil jy iets anders preek? Daar is niks anders om te preek nie. Daar is niks so kostbaar nie. Kom, ek sluit af met die gedachte en sê, is dit nie vir julle interessant, dat die 24 ouderlinge wat om die troon van God is, wat verteenwoordig is van die kerk van Jesus Christus ter alle eeuwe heen, 12 van die Oud Testament, 12 van die Nuwe Testament, 24, daar sit hulle, hulle word afgebeeld as 24 ouderlinge wat in gesag sit op troone, met kroone, in die teenwoordigheid van God, geen ander geskape wese, sit in die teenwoordigheid van God nie, daar sit hulle, en ons kan net daar vaststeek, en daar oor preek ons geweldig, oor hoe blink is ons kroone, en hoe groot is ons troone, maar dit is nie die einde van die story nie, want jy moes gelees het tot die einde, want die einde sê elke keer wat die engele sê, heilig, heilig, heilig is die Here God, val hulle op hulle aangezigte, hulle klim van hulle troone af, en hulle vat hulle kroone, en hulle werp dit voor hom, wat op die troon sit, en dis wat ek wil sien, dis wat ek wil sien, daar is geen vervulling daan, om te praat oor blink is jou kroon, onthou julle die liekie, ek onthou as 'n kind, op die plaas sing ons gaan kroone dra, ons gaan kroone dra, die dag as Jesus terugkom, ons gaan kroone dra, dis verkeerde liekie, dis verkeerde liekie, daar is iets wanneer ek in die teenwoordigheid van God kom vir wie hy is, wat maak dat niks anders wat ek het of gekry het selfs van hom, het vir my enige waarde behalwe hy nie. En ek gee alles terug, en dan bid hom wat vir ewig op die troon sit. Dis die evangelie broers, en as julle manne van God se hart wil wees, omhels dit. Daar is niks anders nie, ek bid saam, Here Jesus, Here Jesus, U ken ons so goed, U weet wie hier sit, U ken ons harte so goed, U weet so goed wat ons dink, U weet wat is ons kanse en ons muurtjies en jou goetertjies en dingetjies, en hoe dringend smag ons nie na verlossing nie,
wanneer ons voor hier staan en verstaan ons wat ware heerlijkheid is, wat ware redding is, wat ware eer is, die grootste eer wat daar ooit kan wees, is om plat op my aangezicht te lê in die teenwoordigheid van God en om te aanbid en vir al die eer toekom in die hemel en op aarde. Here, gryp in ons leven, in met die waarheid, stroop ons van onszelf, zodat ons zonder die clichés getuies kan wees van wie God is in een wereld wat verloren gaat. Herstel in ons die woord van God in die evangelie van Jesus Christus. In Jesus' naam. Amen.